Ek is Shimmy Isaacs van Ken Jy My. Onthou jy jou eerste Valentynsdag op hoërskool? Jy is 16 jaar oud. Jy het die perfect body, jy het die confidence. Daar sit jy met butterflies in jou maag soos jy wag vir die skoolhoofseun om jou naam uit te roep om jou roos te ontvang. Maar daai oomblik breek nooit aan nie. Het jy 'n appeltjie te skil met Valentynsdag? Wel, ek het 'n paar tips wat jou sal help. Natuurlik, avoid alcohol, want trust my, jy wil nie opstaan in 'n plek waar jy nie wil wees nie en darling, glo my, dis alleen in jou bed. Vermy spieëls. Jy mag dalk iets sien wat jy nie wil nie en dit is dat jy alleen is. Moenie jou vriende se kinders babysit nie. Glo my, hulle sal jou maar nou net laat dink aan jou biological klok en voordat jy vir jou kom kry, sit jy met twee nuwe katte. Vermy rose en die natuur. Dit kan letterlik ou wonde oopkrap. So, in geval jy besluit om saam met doringbossies te gaan speel, maak seker dat jy 'n first aid kit het. Okay, vermy ook familiekuiers. Die vrag gaat jou mal maak. Heeltemal mal maak. Vermy fancy restaurants, want dit sal vir jou kos in 'n doggy bag gee, girl. Dan natuurlik, baby, sweetie, luister vir Shimmy. Soos ek myself ken, moet jy jouself ken. Dit is hoekom ek vir jou sê, glo in jouself. Dit is nie die regte tyd nie. So gaan koop vir jou horlosie om die regte tyd te sien. Wel, daar het julle dit van my, Shimmy Isaacs, my tips. It cost you nothing. Al wat jy moet doen is, baby, jy klik net op daai website. As jy wil seker maak jou hart word nie vir 'n tweede keer geskeur deur Valentynsdag nie.